Maar weet jy dat my nou so terugdink, ons praat van karakters nou, Mouner van Heerden, was 'n baie goeie slot geweest, maar as ek nou saam met Noordrasvaar gespeel het en ek wil nie die bal hê nie, dan gee ek hom vir, ja, laat ek op Mouner gooi. Maar Mouner het 8 ouens besig gehou deur sy robuuste spel. Kyk vandag. Man, maar ons speel teen Vrystaat Noord-Transvaal, is so 'n winde, is 'n kouerige dag geweest. En hy speel, Mouner speel toe teen 'n Springbok slot. Man, maar ek het geweet, hier kom probleme vir Mouner vandag. Ons gaan die balle daar kry, man, en ons moet daai ou, ons moet met, soos jy net toe gesê het, ons moet met 14 man, ons moet, is makliker om teen 14 man te wen. Maar as ons net op die veld die eerste lyn staan, dan sê ek vir jou, en ek roep hom. Ek sê, Mouner, sien jy daai slot, is hy wat sê jy's 'n voetbal. Hier staan die ou, hy sê, nee, ek Mouner, ek het nooit so gesê nie. Ek het nooit so gesê nie. Ek sê, nee, jy het dit gesê. Jy het gesê Mouner is 'n voetbal. Man, het was nie 5 minute nie, toe speel ons teen 14 man. Jy weet, ag man, dinge gebeur so in 'n ou se lewe.